Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons tweede kwartaal, besig om te kyk na die drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 5, die oordeel se goeie nuus vir 22 tot 28 April. Ons geheueteksvers vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 7. Dit lees soos volg. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 7, ek lees weer. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 7. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir een nieuwe weekse les waar ons weer meer van U kan leer, van U oordeel en die ewige evangelie. Ons bid Vader asseblief dat U ons insig sal gee in hierdie weekse les. Mag U asseblief in ons en deur ons spreek, ons bid het in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons het vandag en vir hierdie week het ons vir Wiets Ber by ons. Wiets, baie dankie en welkom dat jy saam met ons die lesie bespreek. Baie dankie dat ek hier kan wees, om dit weet. Dankie. Ons is by Sondag 23 April, is die betekenis van die oordeelsuur. Nou hierdie laaste boek van die Bybel, die boek Openbaring, fokus op die klimaks van die ouwe eeuwe stryd tussen goed en kwaad. Dit begin met Lucifer wat teen God gerebelleer het. En hy het gerebelleer teen God en gesê dat Godse geregtigheid en regverdigheid en wysheid word bevraagteken. Hy het gereken dat God die heelal bestuur op 'n onregverdige en op 'n onbillike manier. Nou die laaste oordeel waarvan Openbaring praat, lê aan die kern van hierdie kosmiese konflik, gaan oor die karakter van God. Openbaring 14 vers 7 sê, en hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. So eerste in vers 6 praat het van die ewige evangelie. Daarna kom hierdie eerste engel dan, wat God se oordeel aankondig. Nou die vraag hierso wiets is, waarom is dit so noemenswaardig? Wat het die ewige evangelie met die uur van sy oordeel te doen, sal jy sê iets? Ja, so die ewige evangelie en die oordeel is al twee deel van die eerste engelse boodskap. En die twee is onafskeidbaar deur vleg met mekaar. Want sonder die ewige evangelie het ons geen reddingshoop vir die oordeelsuur nie. Amen, dis baie waar. Die ewige evangelie is ons enigste hoop in die oordeelsuur. Ja, gedurende hierdie oordeel sal die ongevalle wêrelde sien dat God alles in sy vermoë gedoen het om elke liewe mens te red. Dis baie waar. En hierdie oordeel bring ook God se geregtigheid en barmhartigheid aan die lig. Dit wys vir ons God se liefde, God se gebooie. Dit spreek van sy verlossende genade en sy bevrydende mag. Hierdie volgende paragraaf vir die les hier is so goed, ek moet dit lees, dit sê, die oordeel is deel van God se groot oplossing vir die sondeprobleem. En die groot stryd tussen goed en kwaad wat in ons heelal woed, weerlê God Satan se aantuigings aan die kruis. Maar in die oordeel toon hy dat hy alles in sy vermoë gedoen het om ons te red en na die kruis te bring. En dit is so waar. God het waarlik alles probeer wat hy kon. Die hemelse oneindige argief met die boeke wat geopen gaan word, wat oopgesluit en nagegaan gaan word. Die hele ganse heelal gaan getuies daarvan wees. En die hele heelal gaan in stilstand kom om na hierdie groot oordeel te kyk. En dit maak sin in ag genome die invluiserende gees wat voortdurend by ons pleit, as ook die verlossing wat Christus ons vrylik geskenk het deur sy dood aan die kruis op Golgotha. Dan is daar die vraag hierso aan die einde van die dag. Dit sê, lees Psalm 51 vers 1 tot 4 noukeurig deur vooral vers 4, hoe werp hierdie skrifgedeelte lig op die doel en betekenis van die oordeel?
Maar in die Engelse Bijbel is het Psalm 51 vers 1 tot 4. In ons Afrikaanse Bijbels is het Psalm 51 vers 1 tot 6. So wie sal jy daar vir ons lees asseblief? En kom ons lees dan vooral op vers 6. Vir die musiekleier, een Psalm van David, toe die profeet Nathan na hom gekom het, nadat hy by Bethseba ingegaan het. Wees my genadig, o God, na die goedertierenheid, delg my oortredinge uit na die grootheid van die barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde, want ek ken my oortredinge en my sonde is altyd deur voor my. Teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. Dit sê teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. En het is waar, dit is teen God wat ons sondig, want alle sonde is sonde teen die wet van God, sodat teen hom wat ons sondig. Nou, hulle vraag so, hoe werp hierdie skrifgedeelte lig op die doel en betekenis van die oordeel? Weet, wat sal jy sê? Dit gee ons hoop op die feit dat Jesus vir ons sondes klaar betaal het en dat ons in hierdie oordeelsuur gered kan wees wanneer ons berou en ons sondes vir vergifnis vra vir Jesus. So dit gee ons daai hoop. Amen. Ons het die kans om vergifnis te vra vir ons sondes. Die genade deur is oop. En dis die goeie nuus in die oordeel, dat ons kan na God toe gaan ons sondes bely nie. Soos wat het so mooi sê, en ek sluit hiermee af, sal hier af ons afsluit met gebed. In Jesaja 1 vers 18, waar die Heere sê, kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Heere. Al was jylle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeuw. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Wie bid vir ons? Heere, dankie vir hierdie studie wat ons kon kry vandag. Dankie Heere vir die oordeel. Dankie dat u die regter is. Dat u regverdig is in hierdie oordeel tyd, jylle Heere. Heere, ek vra dat u ons sal seën met die reis van die dag en dat u met elkeen sal gaan. Bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie Wiets. Baie dankie dat ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.